Ek is Minister Paul Mashatile, jy kyk nou Pasella. Hy het gepraat, so kry jou kaartjie vir Woensdag se Pasella. Ons kuier met Karleen van Jaarsveld in Vrede, waar die fliek platteland afgespeel het. Van pad na die fossielryke Loxton, waar jakkalsdans geskiet is, laat die riller wolvedans in die skemer ons inspireer en gesels semi-soet dinge met James en Annel Alexander. Pasella, Woensdag 7:30, SABC 2.